Graag graad 9 is, baie welkom hier so by ons lesie. Ja, ek en julle is bezig met apartheid in Amerika, en ek en julle ons het 'n bietjie gekyk na rassesegregasie, toe ons Martin Luther King gedoen, en ons het nog die Black Panther party gedoen, en die Brown uitspraak. Terwyl ek daarmee bezig was, het ons gekyk, hoe het apartheid in Amerika gevolg, en wat was die einde daarvan? Kom ons maak nog 'n bietjie julle huiswerk, en ek hoop julle ouers doen julle huiswerk hierso, dan het maak net my lewe 'n bietjie makliker. Graag 9, ek is bezig, en ons gaan kyk nog 'n bietjie, dan na vraag 1. By vraag 1 dat vir julle ons gevraag, verduidelik die woord rassesegregasie, die mense eie woorde hoor, die verdeling van die samelewing in rassegroepe, en soms word daar teen hulle gediskrimineer. Dit van een rasgroep word, waar daar teen gediskrimineer is. Sê weer vir julle, die verdeling van die samelewing in rassegroepe, en soms word daar teen hulle gediskrimineer, een van die groepe. Dan vraag 2, het ek julle gesê, skryf ons 'n paragraaf van 8 tot 10 reëls, waarin jy Martin Luther King beskryf soos wat hy opgetree het. Dan mense, julle moet my 5 feite noem daarso. Het moet in 'n paragraaf vorm wees, nie soos myne nie. Dan raak dit al die feite maar julle ouens kan net 5 hê. So meer as 5 is, sal ek ervan soek. Die eerste een. Hy was 'n kampvegter vir swart regte. Met ander woorde, dit sy lewe, dis wat hy gedoen het, waarvoor hy gestaan het. Tweede een. 'n beter lewensstandaard vir swart bevolking. Swart bevolking, hy wil hulle bevry uit hulle gedeeltes wat teen hulle gediskrimineer is. So hy beklei nou daarvoor beter lewensstandaard. Daarin, hy is die leier van die Amerikaanse burgerregte beweging. 4. Organiseer 'n busstaking in Alabama wat 100 dae duur. Nou wat is die busstaking voor gewees? Dan het julle terug gaan bietjie onthou nou, het julle gesê, jy moes voor in die bus inklim, en dan het jou buskaartjie gekoop. As jy swart was, as jy daar jou buskaartjie gekoop het, jy uitklim. Dan moet jy buitekant loop, en in die middel van die bus, was daar nog 'n deur, waar jy dan ingegaan het. As jy daar ingegaan het, het jy agter in die bus gaan sit. Dit is hoe dit vir jou gewerk het, jy mag nie anders gegaan het nie. As die bus vol sou raak, en daar is nog wit mense wat inklim, dan moes die swart mense opgestaan het. Dis hoe hy gewerk het op baie stadium in Amerika. Nou hy gaan en hy organiseer 'n busstaking in Alabama wat 100 dae duur. Nou mense, op hierdie busstaking, dit raak die ouens wat die busse besit, se sake. Want nou is die busse ewe skielik nie meer vol nie. En dit so hy nou geweet het, jy ons van iets anders te kan raak kry hierso. Dit is die 4 wat jy die kon gehad het. Ek gaan aan na die volgende kyk toe, wat weet ons nou gaan gee hierso. Nog steeds by Martin Luther King. Hy is bekend vir vreedsame optogte en kragtige toesprake. Net so daar was nie geweld by sy optogte nie, en hy kon die mense bietjie opsweep. Sy belangrikste toespraak, I have a dream.
En dan die laaste een wat jy nou vraag kon gehad het, vermoord deur 'n sluipmoordenaar, James O'Reilly. Het gebeur in Memphis, terwyl hy voorberei vir 'n toespraak. Ek weet nou enig van die 5 feite in 8 tot 10 lyntjies paragraaf vorm. Dan is ek gelukkig daarmee. Later, die kom nou rustig maar, dan gaan ons net hier so aan. Dan gaan ek oor na vraag 3 toe. By vraag 3 sê ek julle, die Black Panther party het bekend gestaan en hoe het sy mense gelyk. Die eerste een, wie hulle uitgeken het, hulle het afro haarstyle gehad. So die mense wat afro haarstyle gehad het, in die tyd, hulle het in die Black Panther party behoort. Hulle hele program, Breakfast for Children. As jy verby hulle so geloop het, die is 'n polisieman, sou hulle op jou geskreeu het en gesê, Piet. En in die laaste een, hulle loop met gewere rond in regeringsgebouwe. Raak weet jy, dit was er ook maar meer om die polisie uit te lok, te kyk wat gaan die polisie met hulle doen. Gaan hulle al 'n bietjie gewelddadig teen hulle wat hulle optree. En dan vraag 4, wat was die Brown uitspraak gewees? Meneer Brown was 'n regter wat gesit het in daai tyd en hy moes 'n uitspraak maak oor skole. Gaan hulle die skole rasgebonde hou of nie? En toe sê die Brown uitspraak, afsonderlike skole is onwettig. Vraag, dis hoekom hy regter vandag nog bekend is. Vraag ouers, vandag se les, ek en julle gaan aan met apartheid in Amerika. Vraag, so julle hoef nie 'n lyn te trek na die huisarts nie. Ons gaan nou die hele tyd tot by draad met nommer 4, toe doen julle die huiswerk en die antwoorde, nou gaan ek oor na nommer 5 toe. By nommer 5. By nommer 5 het ons Rosa Parks. Rosa Parks was 'n swart Amerikaanse vrou en sy het bekend gestaan. Sy het basis bekend geword, dat sy voor in die bus ingeklim het, haar buskaartjie gekoop het, gaan sit het, voor in die bus. En uit hier waar sy gaan sit het, het sy om op te staan of vir 'n wit man ook. Nou, sy word gearresteer. Daarvoor, op grond van die segregasiewet. Nou, ek en julle het nou reeds gedoen. Wat is segregasie? Die rasverskil. Dit is die wet wat er al was. Nou, die wet het bepaal. As die wit is, sit die voor in die bus, as die swart is, sit die achter in die bus. Sy wil nie die wet gehoorsaam nie. Kijk, nou gaan hulle dalig gearresteer. Kry ons net, en daar is 'n bus boycott, wat we net so oor 'n jaar hou. En later gaan die hof en hulle verklaar dat segregasie op busse onwettig is. Julle ons skryf nog af iets of voorbij. Hier sien, sy was 'n Afro-Amerikaanse vrou wat voor die bus gaan sit het en geweier het om op te staan vir 'n wit man. Sy word gearresteer op 1 Desember 1955, omdat sy die segregasiewet oortree het. Ek sê net weet julle wat is segregasie, nou dit alles op rasse. Dan die derde sterretjie, dit lei tot 'n algemene busboycott, wat vir 381 dae geduur het. Weet jy, 381 dae is 'n jaar. Nou, dit is 'n jaar, 75, 75,
wat so jaar en 15 dae, jaar en 14 dae, vir die busstaking aangehou het, vir die swart bevolking in Amerika, wat die bus gery het. In 1956 verklaar die Hooggeregshof dat segregasie op busse onwettig is. Vraag, dat ek nou vir julle ons gesê, wat beteken dit? Met ander woorde, so op die bus inklim of die wit of swart is, mag jy enige plek sit, waar jy buskaartjie gekoop het. Vraag, ons gaan aan met Rosa Parks, 12 ure na die hofuitspraak. Vraag, wanneer die hof het bevind, segregasie is onwettig op busse. Nou 12 ure na daai, verklaar alle busmaatskappye, alle segregasie op busse is weg. Vraag, dit bepaal basies net, 'n busbestuurder kan nie meer plek hou op die bus nie. En jy mag nie meer gaan en vir jou vriend 'n plek hou nie. Dit is nou basies, as jy eerder daar is, mag jy sit. As jy later aankom, as jy meer plek nie vir jy staan. Reg, nou met Rosa het 'n groot rol gespeel om hierdie segregasie op die busse weg te kry. Terwyl sy dit op die busse reg gekry het, vat hulle ook segregasie weg by hotelle, restaurante en theaters. De volgende tariefje dan. 12 ure na die hofuitspraak kondig busmaatskappye aan dat segregasie op busse onwettig is. Busbestuurders kan nie meer plekke aan passasiers toeken op grond van hulle ras nie. Vraag, nou is die busbestuurders en nou die ouens wat inklim op die bus. As jy 'n passasier is, kan jy dit ook getal, jy kan nie meer vir jou vriend plek hou nie. Rosa Parks het 'n groot rol gespeel in die afstel van segregasie op busse. Ander segregasiewette word ook afgestel, byvoorbeeld hotelle, restaurante en theaters. En met daarvan sekere hotelle, restaurante, theaters, wat nie die swart mense toegelaat het. Ander het hulle weer toegelaat, maar in 'n sekere hoek gesit. Praat so al daai is weggevat van dit van die restaurante, hotelle, busse, dan mag nie meer teen ras gediskrimineer word nie. Nou, hier het ek veel artikel wat gaan oor Rosa Parks en mense as hulle die artikel lees, staan op die stadium, sy is 52. Hierdie is 'n ou artikel hoor. Rosa Parks is al oorlede in 2005 en sy is gebore in 1913. Ja, so, sy is oorlede, dit is 'n ou artikel wat ek hier vir julle ons skryf, jy net bietjie kan lees en dan kan jy daar sien wat het hulle van haar geskryf in die koerante ook, hoe dit met haar gegaan het. Nou is hier by nummer 6. En by nummer 7 is by die Ku Klux Klan. Mense, dit is daar ouens wat die wit klere dra en die wit masker so om die gezicht het. Ek noem hulle sommer die KKK, afkorting hier af hulle. En die KKK word gestig in 1856 as 'n geheime organisasie. En weet jy, hierdie ouens bestaan vandag nog. Daar is nog steeds van die mense wat hieraan behoort binne in Amerika. Jy het al later sien, het ek ook vir julle een van 'n swart kerk
wat hulle afgebrand het in 1998. Daarna word 'n wit persoon deur 'n swart persoon vermoord in Texas en dan versprei dit as haat op die internet. Raak, dit is hoe hierdie ouens optree en hulle voel hulle beleid is raak. Nou, by nommer 6, dan skryf hulle op my, die KKK word gestig in 1856 as 'n geheime organisasie. Nou die KKK was teen swart mense, die Rooms-Katholieke Kerk en Jode. Ja, dit is die wie hulle is en wat vir hulle verkeerd is. Dit is hulle beleid, hulle sien en hoe hulle dit volg. Ja, nou die doelstelling van die KKK was gemeente hierso, om die swakkes, onskuldiges en werklooses te beskerm. Dan moes jy 'n wit mens gewees het. Dan het hulle jou beskerm. Om die wat ly te help. Om die onderdruktes te bevry. Ja, dit was hulle doelstelling wat hulle gehad het en vir hulle self daar gegee. Ja, hulle het hulle opskrifie geskryf en daai 3 doelstellings van hulle neergeskryf. Ja, nou gaan ek aan. So ek kan maar net neerskryf. Hulle dra wit kappies en wit mantels. Baie van julle het hulle al gesien, dalk in 'n fliek, dalk op die TV in 'n program. Hulle bestaan raar. 'n kenmerk was dat hulle houtkruise verbrand. In 1998 probeer hulle 'n swart kerk afbrand. Hulle was egter nie suksesvol alweer nie. In 1999 word John King skuldig bevind vir die moord op James Byrne in die dorp Jasper in Texas. Met die moord hierso het teen swart. Die KKK het hierdie moord saak as haat op die internet versprei. Vrouwens skryf klaar hier vandag, ek het nog net vir 'n bietjie artikel, waarna julle kan kyk hierso. Hierso is Malcolm X. Dan weet jy, Malcolm X en Martin Luther King, want die 2 van die groot kampvegters vir swart regte binne in Amerika. Kijk, dit is maar net 'n foto van hoe hy gelyk het. Kijk, die foto van julle daar, maar die foto hierso, in die berichtje wat ek vir julle het, is bietjie donker. Maar julle moet maar net rustig hierso lees oor Malcolm X. En Malcolm X, mense, hy is op die einde van die dag ook deur 'n sluipmoordenaar doodgemaak. Raak, lees maar net hierso die artikel, kan jy lekker rustig lees, julle hoor weer van my. Tot die vraag 9, geniet julle dag verder.